Nou vriende, goeiemôre. Ons is die Here nog dankbaar dat hy ons uitgespaar het, dat die Here ons deur nog 'n donker en onbekende nag gedra het. Ons eer hom vir sy instandhoudende genade en ons dank hom dat hy ons soos 'n Vader versorg en dat hy ons dag na dag dra en seën met die keer van sy seëninge. Nou vanmôre gaan ons bietjie stil staan by hierdie baie besondere gedeelte in Handelinge 4. Ons lees die opskrif daar Petrus en Johannes voor die Joodse Raad. Nou ons weet dat die Joodse Raad die Here Jesus en die apostels baie vyhandig gesind was. U weet dat hulle deel was van die Ou Testamentiese rituele. Hulle het Christus nie gesien as die beloofde Messias nie, en hulle het al Christus se volgelinge probeer vervolg en probeer uitban uit die sinagoges en al die gepaardgaande dinge. Nou lees ons van 'n geval hier in Handelinge 4, waar Petrus en Johannes voor die Joodse Raad gedaag is. En nou sê die Bybel vir ons in vers 13, en toe hulle die vrymoedigheid van Petrus en Johannes sien, en verstaan dat hulle ongeleerde en eenvoudige manne was hulle verwonderd en het hulle as metgeselle van Jesus herken. Nou vriende, wat vir my uitgestaan het van hierdie vers is dat daar geweldig baie mense is wat sê, ek is nie 'n geleerde nie, ek is nie 'n predikant nie, ek het nie teologiese opleiding nie, so eintlik kan ek nie 'n getuie vir die Here wees nie. En hier sien ons baie duidelik dat hierdie manne, Petrus en Johannes, wat vissermanne was, getuies was vir die Here Jesus, ongeag hulle opleiding wat hulle gehad het. Nou weet ons dat in die 3,5 jaar dat hulle saam met die Here Jesus op aarde was, hulle kosbare waarhede gehoor het, die Heilige Gees hulle oorskadu om kosbare waarhede neer te pen. Maar die gedagte in die oë van die Joodse Raad hierdie was nie geleerde manne nie. Baie keer word ons geïntimideer deur mense wat met ons praat wat 'n sogenaamde geleerdheid het, in watter rigting ook al. En dan is ons maar stil oor die Here Jesus en ons praat nie veel oor hom nie. Maar wil ek u vanmôre aanmoedig uit hierdie gedeelte oor hierdie twee manne, Petrus en Johannes, om vir u te sê dat u en ek ook vir die Here 'n getuie kan wees. Dat ons ook 'n lewe so kan lewe dat as mense ons hoor en as mense ons sien, dat hulle onmiddellik kan sê ons is metgeselle van Jesus. En ag vriende, daar is 'n paar gedagtes wat my uitgestaan het, want as hierdie mense van die Joodse Raad hierdie manne Petrus en Johannes as metgeselle van Jesus herken het, dan moes hulle Jesus se aardse lewe dopgehou het. En daar is 'n paar dinge van Jesus se aardse lewe wat uitgestaan het. In die eerste plek sy vrymoedigheid. Die Here Jesus het elke geleentheid gebruik om aangaande die koninkryk van sy Vader te predik en te sê dat hy die gestuurde is van die Vader om dan te soek en te red die wat verlore is. En ag vriende, sien ons ook vir Petrus en Johannes wat hierdie vrymoedigheid aan die dag gelê het om 'n getuie vir die Here Jesus te wees. Ons sien ook dat die Here Jesus 'n geweldige liefdevolle gesindheid openbaar het teenoor die mense. Hulle het hom agtervolg, vriende, daar was hordes wat agter Jesus aangestap het. Gaan lees die Bybel. Sommige tye het hulle hom verdruk. Hulle het in baie gevalle sy gunste en gawes gesoek, die vermeerdering van die brode, ons dink die genesing van mense, en hulle het baie wonders en tekens wat hulle graag wou sien. Maar ook, sê die Bybel, het hulle verbaas gestaan oor die wyse waarop hy hulle geleer het. Op 'n stadium het die Here Jesus diep bedroef geraak en hy het gesien dat die oes wel wit is, maar die arbeiders is min, en hy het sy Vader gebid dat hy arbeiders in die oesland sal instuur. Sy liefde was duidelik sigbaar vir die mense gewees. Maar ons sien ook sy heiligheid. Die Bybel sê vir ons, hy het geleef soos geen ander nie. Alhoewel hy sondeloos volmaak was, roep die Here Jesus ons op om in sy voetstappe te volg, sodat ander ook kan sien ons is metgeselle van Jesus. Vriende, ons kan nie met ons mond getuig ons behoort aan die Here, met ons lewe leef ons die teenoorgestelde nie. Daarom belangrik dat ons ook as metgeselle van Jesus erken sal word, juis omdat ons 'n lewe leef wat hom welbehaaglik is. Maar ons sien ook in die Here Jesus se lewe dat hy nie tyd gemors het nie. Hy was op 'n hemelse skedule gewees. Hy het gedoen wat sy Vader hom voor geroep het om te doen, en mag u en ek ook ons tyd wys gebruik om die Here so te verheerlik. Ons sien ook Jesus se selfverloning. Die Bybel sê dat hy die luisterryke hemel verlaat het. Hy het na hierdie aarde gekom en hy het aan 'n diensknegt gelyk geword. Dink aan die tyd daar in Johannes 13 waar hy die voete van sy disippels gewas het. Hy as hy hulle skepper was, hulle die disippels se voete. Vriende, hoe wonderlik om hierdie waarhede te sien. En so sien ek Johannes en Petrus se lewe, en hierdie Joodse Raad sien hulle onmiddellik as metgeselle van ons Here Jesus. 'n Lewe van selfopoffering, selfverloning, wat baie duidelik deel was van ons Here Jesus se lewe. Ons sien ook baie duidelik Jesus se lewe, waar hy gesê het, nie my wil nie, Vader, maar u wil geskied. En ek dink ook in die lewe van die apostels sien ons dit baie duidelik, hoe hulle lewe absoluut oorgegee het aan die Here. Vader, nie my wil nie. Al moet ons oorgelewer om geslag te word, om gedood te word, ons is bereid daartoe, want u het u lewe vir ons gegee. Die minste wat ons kan doen as helverdiende sondaars wat uit genade gered is om ons lewe vir u te gee. Ag vriende, ons sien ook baie duidelik Jesus se geduld met mense.
As ons kyk na sy geduld met mense, staan dit in besonder uit in die lewe van die apostels. Hoe dikwels het die Here met hulle gepraat oor hulle kleingelowigheid, oor hulle twyfel, oor hulle vrees. Maar vriende, hy was geduldig met hulle gewees. En een ding wat u en ek vanmôre kan weet, is dat die Here nog steeds met ons geduldig is. Hoeveel keer het ons hom al teleurgestel, gesondig, blaatant teenoor sy wet oortree? En hy's geduldig. Hy sê die goeie werk wat ek in julle begin het, sal ek volëindig. En nou vriende, ons sien dan ook dat dit 'n baie duidelike eienskap is van die vrug van die Gees en hoe ons as metgeselle van ons Here Jesus gereken kan word. Ag, ons sien Jesus se absolute lewe van gebed, van toewyding, en as ons kyk na die lewe van die apostels, dan sien ons duidelik dat hulle manne was wat gebid het. Paulus sê bid altyd deur. Die apostel Petrus praat gereeld en gedurig van hoe ons moet bid. En ag vriende, ons kan as metgeselle van Jesus herken word, as ons dan ook hierdie gesindheid van ons Here Jesus Christus uitleef. En dan die grootste seker vir my wat uitstaan, daar is seker baie wat ek nog kan noem, maar seker die grootste wat uitstaan, is Christus se vergifnis vir sy vyande, en so ook dat die apostels dieselfde gedoen het teenoor hulle vyande. Vriende, dit is vir ons baie maklik om vergifnis te aanvaar. Is baie maklik vir ons om na die Here Jesus te gaan en te sê, Here, ek het gesondig teenoor U in die hemele, vergewe my. En ons dank God vir die getrouheid in Christus en die liefde van Christus en die vergifnis van Christus wat ons deel word en die Heilige Gees wat vir ons hierdie vreugde en blydskap van vergifnis gee. Maar hoe moeilik is dit vir ons net nie om ander te vergewe nie? En hier sien ons baie duidelik die gesindheid van die Here Jesus. As ons as metgeselle van die Here Jesus herken wil word, moet ons ook vergewe soos Christus vergewe het. En vriende, dit is een van die moeilikste dinge op aarde om te doen. Dis die mense wat die naaste aan jou is, wat jou gewoonlik die seerste maak. Jou spreekwoord sê, dis die makste hond wat die seerste byt. Glo my, in my 28 jaar van bediening, het ek mense wat aan my tafel gesit het, wat my gebuig en te nagekom het, sonder dat ek 'n ding aan hulle gedoen het. Ek moes optree as predikant in die gemeente, en ewe skielik word sake teen my gedraai. En hoe dikwels moes ek in my studeerkamer vir die Here gesê, Here, help my om te vergewe. Ek wil graag vergeld. Ek wil graag bid dat U my vyande sal bykom en hulle sal teruggee dit wat hulle vir my en my gesin aangedoen het. Maar Here, U het my geleer om te vergewe soos U my vergewe het, soos U vyande vergewe het. Ek is nie groter as my meester nie. Daarom, Here, gee my gesindheid om ander te vergewe. Ag vriende, ek sluit af. Die Bybel sê vir ons, en hulle was verwonderd en het hulle as metgeselle van Jesus herken. As mense na my en jou lewe vanmôre kyk, sal hulle kan sê, Gerard Beek is 'n metgesel van die Here Jesus. Sal hulle dit van jou kan sê, sal hulle dit van Berea Christen Gemeente kan sê. Vertrou so, glo so, mag die Here ons genade gee om uit hierdie kort oordeenking, net deur hierdie groot waarheid te sien, dat ons metgeselle van Jesus is. Ons is ambassadeurs van hom. Ons moet 'n getuie wees vir hom. Ons verteenwoordig hom op aarde. Ander wil Jesus in ons sien. Die 4 evangelies is hierdie wonderlike biografie van Christus. Mag u en ek ook 'n biografie wees van sy lewe, en mag ons ook doen wat hy van ons vra. So lewe dat ander Jesus in ons sal sien. Vriende, baie groete, baie seën en 'n mooi dagie vir u verder. Tada.